pièces, après dans une réelle, je peux transformer par bling. Et on se fait offrir le confort des deux fraîches, on va aller à l'aise, on lisser, et quelquefois Boston, la fin du lieu, pour Boston, la taille de maïs de son corps, ce qui fait une aise, la tête, on peut essayer hier, et Boston. Et my boss is all day. Op een dag van de spijt, in deze komst, die je niet wat gezegd heeft, je enkel nodig hebt en je is. Van de spijt van dag, we hier in woordige. En ons op een dag heb ik gevraagd, we geschikt hebben voor het ons gevraagd, van ons niet eerst in dit vers lezen, dus wat eerst in vers 23. Nou, we gaan vandaag volgens lezen. 1:23. Kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun baar, en hulle sal hom Immanuel noem. Dit is as dit vertaal word, God met ons. Baie dankie. En die maagd sal swanger word, en sy sal 'n seun baar, en hulle sal hom noem Immanuel, God met ons. Nou, uit die stories van die evangelie kan ons aflei dat Jesus nie baie materiële dinge, besittings vir mense gegee nie. Maar wat hy wel vir hulle gegee het, was sy persoonlike teenwoordigheid. Om te sê, hier is ek, as die seun van die mens, gee ek myself vir jou. En die hoogste self wat hy gegee het, is dit wat ons vir juist vandag gaan vier met nagmaal. Om te sê, ek is die woord, en wat nagmaal vandag op ons doen. Die hele story verder vertel, om te sê dat Jesus is die woord. En hoe hy sy die woordigheid gegee het, was weer sy hart vir ons te gee, innerlijke geneesing te gee, liefde te gee, vrede wat alle verstand te boven gaan, het hy gegee. Hy het deernis gegee, hy het medelee gegee, hy het vergifnis gegee, hy het gerechtigheid gegee, hy het heelheid gegee. En hierdie teenwoordigheid wat hy vir ons gegee, gee hy nog steeds vandag vir my en vir jou deur die volle waar hy in ons bly en ons gee deel. Laat my dink en ek weet nie of julle die kinderpraat wat nie kan onthou nie, wat gesê het, geskenke met Kersfees en almal is bly, maar het jy die grootste geskenk van al gekry? Kan julle daai nie onthou, julle wat in die kinderkranse was? Kinderkranse, ja. Ek was nie, maar ja. So, die centrale fokus van Kersfees gaan nie oor geskenke wat ons ontvang, wat ons dink, nou vir ons gaan blij maak, maar die centrale focus van geskenke is om teenwoordigheid te gee, en die grootste probleem met ons moderne mens vandag is dat ons allerlei God vir mense wil gee en dat mense God voel, en ons wil hee mense moet God voel in hulle self en hoe hulle lyk. Ek moet nie verkeerd verstaan nie, ek kan God lyk, maar om mens hy wil ook God lyk. Maar, en besittings sê, jy kan besittings, besit is weg, en sekere stadie sê, dit kan jy alles sê, maar as dit jou primaire focus is, as geskenk, kan ek vandag vir jou garantie, dat jy ongelukkige mens sal wees. En so sit ons met soveel wrakke, binnen in die kerk, buiten die kerk, wat die focus gaan oor geskenk, wat op die kop Kersfees krijg, whatever, wat ek dit wat my gelukkig gemaak, en die grootste geskenk, wat ons kan aan iemand gee, is my teenwoordig. Maar die probleem is, dat ons as mense is nie altyd teenwoordig nie, selfs nie in die kerk nie.
Want jy sit hier in die kerk, dan dink jy aan daai self sessie die na kerk. Oh, dit gaan so lekker wees. So ek is hier, maar ek is ook nie hier nie. Want baie keer doen ons sekere goed, soos om kerk toe te gaan, om vir my vrou te sê ek is lief vir haar en al die dinge, omdat hulle die moed is en nie omdat ek teenwoordig is nie. Het jy al met iemand gesels? En dan het hy die vader, hy is hier, maar hy is hier. En dan sê hy, het jy gehoor, hy sê, wat, dan kom jy die school op. Maar dit gebeur baie met my, maar my probleem is, ek is dood, so my boodskap moet baie keer help. Maar baie keer hoor ons, maar ons hele fokus van hoor en sien is op 'n plek waar ek nie is nie, en ek is nie teenwoordig nie. So die grootste geskenk wat ek en jy vir iemand kan gee, is om teenwoordig te wees, is om jou tyd op te neem en te gaan en te gaan bel en te sê, hoor, ek like jou, waar is jou? Of ek weet nie te skryf in jou eie handskrif en vir iemand te vertel hoe kostbaar daai persoon is, of net te gaan kuier by iemand wat 'n kuier nodig het, of vir daai persoon te wys jy gee hom. Dit het Jesus vir ons oor en oor bewys dat sy teenwoordigheid meer belangrik is as die well-being van menswees. Ons is meer geneig om die well-being te voed van dat ek moet okay wees, as wat ons in die teenwoordigheid van God, maar van mens, moet wees. En julle het my al gehoor dat ek gesê het, dat ons as mense, en ek sê dit gereeld vir mense, vir al die tyd, en ek sê van die moeilikste goed wat ek is, ek sê gereeld vir mense, jy hoef nie kerk toe te kom. Maar kerk is belangrik, want ek en jy is geskape as sosiale wese, en ons het nodig om by mekaar te wees, en by mekaar te leer, en by mekaar te ondersteun, want dit is hier in die familie van groepering waar ons mekaar se teenwoordigheid beleef, en in mekaar se teenwoordigheid kom 'n groter teenwoordigheid, naamlik God, want Jesus sê, waar twee of drie by mekaar is, is ek teenwoordig. Waar die ding is, deur ons gejaagdheid, en ons hele verkeerde manier van leef, is ons nie geconnect nie, is ons nie ingehaak nie, is ons nie op dieselfde bladsy nie, want ons is nie eens op dieselfde bladsy nie. Wat al wat ons in hierdie tyd oor worry, is die boodskappe wat uitgaan om te sê, koop en jy sal gelukkig wees. Koop en jy wys vir hulle en dan dink ons, dit is dit, en dan wil ons onszelf besimpel werk, ons wil onszelf besimpel in die moeilikheid sit, ons, as ons nie iets vir iemand kan gee nie, dan worry ons daaroor, want ons kan daar nou nie bydra nie, en ons sit onszelf in 'n verkeerde mindset, in 'n verkeerde houding, van dat ek nie kan gee nie, maar eintlik die grootste geskenk wat ons kan gee, is die teenwoordigheid van God in my, wat ek vir iemand kan gee. En ons mis die hele prentjie rondom kerkfees. Want jy sien, ons leef in 'n tyd met die naam van Christus, maar kas van die mis is weg.
En is tyd dat ons weer Christus samenstel van leefwys sal insin dat Christus die centrale punt van alles sal wees. Nie net in die tyd van die jaar, maar elke oomblik, van elke maand, van elke minuut, van elke sekonde in my lewe, so dat die ritmes waarin ek myself bevind en beweeg, die regte ritme sal wees, want Christus is teenwoordig in my lewe. Hy het 'n belofte gemaak, want hy sê ek is teenwoordig, en hy herinner ons gedurende daarin. Dis wat hy my sê, so dikwels as julle by mekaar kom, gebruik nagmaal, sodat julle kan weet, ek is teenwoordig. Maar die probleem is, het julle agtergekom vanoggend en ek nie 'n video vir die tyd gespeel nie. Ek was besig met mekaar se teenwoordigheid. Maar daar was ook 'n stille teenwoordigheid wat ek nog gehad het. Julle moes optel. En dit is die teenwoordigheid van Jesus Christus. Maar jy sien, ons wil nie geconfronteer word met stilte in ons lewens, want in die stilte is daar waar God baie keer met ons kom praat en kan, wat ons nie wil hoor nie. Toe daar een profeet gegaan het en gesê, Here, ek wil U ervaar, ek wil U beleef, toe staan hy daar so by die ingang van God, en daar het 'n wind verby gekom, en hy sê, Here, dis nou jy. En hy sê, dis nie ek nie. Hy het nog gestaan en daar het allerhande storm om sy goed gekom. En hy het gedink, dis die Here. En dit was nie. Maar in die stilte, sê die Bybel, is daar waar God met hom gespreek. Maar jy sien, ons wil nie in die stilte geconfronteer word waar God kan hê, want ons is, en ek het dit al vir julle gesê, bang vir onsself. Want ons wil nie geconfronteer word met wie ek is nie. Ek haat jou eerder weg en ek sit myself eerder af en goed, so dat mense nie kan sien wie ek werklik is. So dat ek nie geconfronteer moet word deur die teenwoordigheid van God. Want in die teenwoordigheid van God, mooi, in die teenwoordigheid van God kom verander. Want geen mens kan in God se teenwoordigheid inkom en nie verander nie. Maar ons wil nie. Dit is ons gemaklike. Al is ek hier binnenpak, op die pad, praat van myself. Al is ek hier die ou wat ongeduldig is met tyd, wil ek nie geconfronteer word daarmee nie, want ek is op tyd daarmee. Dat in die stilte kom God en hy kom praat en sê teenwoordigheid met jou en sê Jesus plek om jou te verander. Ek is teenwoordig in jou en daar is dan die verplek mee. Dit is wat Kersfees boodskap vir my en vir jou wil vertel. En die grootste storie is dat die grootste skenk wat ek en jy aan iemand kan gee, is ons die woordigheid. Maar boonheid, van dit grootste geskenk, is dit goed. God sent a present into the world, the gift of a loving presence, and Jesus. En die grootste geskenk van ons die woordigheid in die wereld, is om Jesus in die tyd vir iemand anders te. Ek wil afsluit met die volgende woorde. 'N paar maniere om ons teenwoordigheid fisies of in gees in hierdie tyd van te gee, wil ek vir lees. Wees saam met iemand wat jou nodig het. Wees saam met iemand wat jou hoop gee.
Wees saam met die wat in vrees en bewering leef. Wees saam met 'n ouer persoon wat dalk eensaam is. Wees saam met iemand wat jou gehelp het. Wees saam met iemand in pyn. Wees saam met die in 'n oorlog getuis het. Wees saam met jouself. Wees saam met 'n kind. Wees saam met iemand wat in jou huis is. Wees saam met iemand vir wie jy nie gewone tyd het nie. Iemand wat jou kroppies dur of iemand wie jy nie van baie hou nie. Wees saam met iemand wat terminaal siek is. Wees saam met iemand sonder 'n dak om sy kop. Wees saam met iemand wat swaar gebuk gaan onder die heup van verslawing. Wees saam met iemand wat honger is. Wees saam met een van die vele hartseer gesinne wat die pas afgelope naweek ons koerant oorblaai het. Ons vind dit. Wees saam met iemand wat min hoop oor het. Wees saam met 'n wêreld wat so moeilik is daai. Wees saam met iemand in jou familie. Wees saam met mans en vrouens in die dorp. Wees saam met iemand wat oor Kerstyd jou inkopies in die winkel sal pak. Wees saam met iemand wat werk en gereg is. Wees saam met 'n slagoffer van misdaad en geweld van laaste. Wees saam met jou geliefdes. Mense, dis wat Jesus gesê het. Wees jou op die hande.